As jy dink Valentynsdag is net rose en sjokolade, dink weer. Joburg Ballet skop hulle 25ste herdenking af met een van die mees romantiese ballette van alle tye, Giselle. 'n Liefdesverhaal vol passie, drama en asemrowende dans. Die assistent-vervaardiger en self 'n voormalige hoofdanser, Nicole Ferreira Dil, kuier vandag saam om te gesels oor hierdie ikoniese produksie en oor wat dit verg om Giselle lewendig op die verhoog te hou en hoekom die ballet na al die jare steeds harte steel. Baie welkom hier by ons. Baie dankie. Goed, Nicole, Joburg Ballet vier vanjaar 25 jaar en dit is nogal 'n groot mylpaal. Hoekom was Giselle die perfekte produksie om hierdie jaar mee af te skop? Weet jy, ek dink die eerste rede of die grootste rede is Giselle was die eerste produksie wat die geselskap gedoen het in 2001 toe die geselskap oopgemaak het. So ek dink dit was net die perfekte idee om die ballet weer te doen vir die 25 jaar se herdenking. Nou, dit is baie romanties en dit is baie emosioneel, of 'n mens kan dalk sê dit wek baie emosie. So, wat dink jy maak hierdie spesifieke verhaal so tydloos? Weet jy, Giselle is een van die mooiste en een van die beste ballette. Dit is in die romantiese era geskryf, die ballet, en ag, ek dink dit is net die mooiste. Dis 'n tragedie, dit is, maar daar's hoop daarin, daar's liefde, daar's onskuldige liefde. So dis net die mooiste ballet, vol liefde en hoop en bietjie tragedie en ja, baie emosioneel. Nou, jy het self 'n indrukwekkende loopbaan as danser. Ek wil amper half nie net sê gehad nie, want ek dink so iets leef voort. Maar hoe anders voel dit nou om so 'n bietjie meer dalk agter die verhoog betrokke te wees? Ja, dit is nogal anders. Ek het die ongelooflikste loopbaan gehad. Ek meen, ballet is heeltemal my passie. Maar ek het so baie kennis opgebou oor die jare en so baie geleer van verskillende dansers en verskillende koreograwe en ag, dit is vir my so lekker om my kennis vir die nuwe generasie, jy weet, om my kennis met hulle te deel. So ek dink is so belangrik. Jy weet, ek voel ek kan nie al my kennis vir myself hou nie. Ek moet dit net deel. So ja, dit is anders, maar ek geniet dit. Ja. En daar is ook verskeie roldebuute in hierdie spesifieke seisoen. Hoekom is dit opwindend om te sien hoe dansers nuwe rolle aanpak? Weet jy, dis so interessant. Ek het so baie, jy weet, ja, jy doen so baie nuwe rolle oor die jare wat jy dans en dis altyd so interessant om te sien hoe elke danser die karakter vat en hulle eie interpretasie, jy weet, bring na die karakter toe. So, jy weet, daar is 'n struktuur van die ballet en die storie, maar jy kan die rol jou eie maak. So ja, ek sien baie uit om te sien wat elke danser met hulle karakter doen. Nou, vir diegene wat miskien nog nie 'n balletproduksie beleef het nie, dink jy Giselle is 'n goeie eerste? Verseker. Ja, weet jy, ballet is altyd, ek sê altyd dis jy kan kom, jy kan vir 2 ure ontspan, jy kan net jouself verloor in die pragtige ja, in die ballet. Dis ongelooflik om te sien met die ballet hoe die musiek en die koreografie saamsmelt en dan sit jy nog bo-op dit die dansers, die kuns van die dansers en hoe hulle hulle harte op die verhoog, jy weet, net laat lê en ag ja, nee, enige ballet, ek meen, Giselle is pragtig. En ek dink dis juist die ding van ballet, jy weet, ek weet enige dans, as 'n mens nou daarna kan verwys as 'n genre, ek dink daar is passie betrokke, maar ballet is net vir my op 'n hele ander vlak. Ek sien ook daar is twee vertonings op Valentynsdag. So sou jy sê Giselle is beter as 'n romantiese fliek miskien of selfs 'n besoek aan 'n restaurant vir daai afspraak? Verseker, ja. Ballet is en Giselle is soos ek sê, jy kan kom vir 2 ure ontspan, jouself verloor in die ballet, maar ja, dis, ek meen, ballet het jy die musiek, jy het die koreografie, jy het die kostuums, jy het die dansers wat 'n storie met hulle lyf vertel. Dit is beautiful om te sien. Jy kan nog steeds gaan eet na die tyd. So kom kyk jy ballet en dan gaan eet jy 'n lekker aandete. Ja, ek hoor wat jy sê, dit klink vir my na 'n briljante idee. Nou, daar's ook 'n oop dag by Joburg Ballet. Wat presies kan mense verwag? So dit is die perfekte geleentheid vir enigiemand om te sien wat agter die skerms aangaan. Mense sien altyd die pragtig verhoog en net die storie van vooraf, maar ek dink mense wil altyd sien wat gebeur agter die skerms. En ja, so dis die perfekte geleentheid vir hulle om te sien hoe die dansers opwarm vir die dag, hoe ons hierdie groot produksie aan mekaar sit. So ja, jy kan sien hoe die dansers oefen en hoeveel moeite en hoeveel tyd dit eintlik vat en hoe, jy weet, dis al die klein details wat belangrik is en ek dink dis wat die gehore nie altyd sien nie. Hulle sien net die storie, so maar dit vat tyd. Jy verwys nou na die feit dat dit tyd verg. Hoe lank neem dit om vir so 'n produksie voor te berei en te repeteer? So gewoonlik het ons so 2 maande om so groot produksie aan mekaar te sit. Okay, so dit vat 2 maar maande. Ja. Waar kan ons kaartjies vir Giselle in die hande kry? So jy kan deur Webtickets die kaartjies bespreek en so ons het ons seisoen by Joburg Theatre en dan het ons ons seisoen in Pretoria by die Staatsteater, wat baie opwindend is. Ons het so lank terug by die Staatsteater opgevoer. So ons sien regtig uit. So ja, deur Webtickets kry jou kaartjies en kom geniet die ballet. Dit is werklik opwindend. Ek sê vir jou baie dankie en ek is seker daarvan jy het ons almal kom oortuig dat ons hierdie produksie net moet beleef. Baie dankie. Baie dankie. Goed, so jy kan ingeskakel bly, want ons is nog lank nie klaar nie. Ons gaan net hierna so 'n bietjie terug in tyd saam met 'n paar musieklegendes. Bly ingeskakel.